Nie snaaks of wat nie, but ek gaan nie weer julle se kerk toe gaan nie. Ek wou dit nog nie so doen nie, maar ek gaan nie weer julle se kerk toe gaan nie. Ek is 'n visitor. Vandag is my eerste dag hier by julle se kerk. Die gemeente besluit gaan die gassie sommer oopmaak met 'n gebed nie. Oopmaak. Ek kwam nou net, dis ook moet alweer goedes oopmaak. Maar nee, maar ek mos nie reg so nie, man. Ek kom dan nou net. Nog eers ingesettel, gesken hoe werk dinge die kante en ek moet alweer oopmaak. Nee, julle gee my groot sleutels om alweer oop te neem, man, dan maak jy so nie. Nee, nou maak julle nie my hart weer seer, julle maak my hart mors dood. Dis wat julle nou wil. Nee man, 'n mens doen nou maak mos aan my so nie, man. Nog nooit nie. Was dit at least toe maak in tyd. Ons sê okay, nee man, ons gee die gas nou die sleutel om toe te sluit. Ja, so op daai manier, my het hulle gesê dit is reasonable. Nie oopmaak nie, man. Nee, mens doen nie dit nie, man. Nee, ek gaan nie weer daar nie. Ek gaan nie weer daar so nie. En jy wat ook bid of die kans kry om te bid. Ons is 20 in die kerk in. 20, 20 wat die in die kerk in is. Almal verstaan Afrikaans. Jy voel net jy lus extreme measures vat. English. Jy is 'n English speaker. Hoekom doen jy dit? Nee, moenie dit doen nie. Moenie dit doen nie. Bid in your home language of waar jy jou at least self sal verstaan. Bid in die taal waar jy jouself sal verstaan. Nou hoor ons goed soos "Father Lord, I forgive you." Hoe die hel kry jy dit reg? Vir wat forgive jy? Hoekom doen jy dit? Lord, I'm your shepherd. Jy is die Lord se shepherd, maar jy vra vir guidance die kante. Hoe 'n shepherd is jy dan? Nee, maar moet dan ook nie so daar maak nie. Father Lord, you are nothing without me. Waar kom jy daaraan? Wie is jy? Nee, bid reg. Nee, bid reg van nou af asseblief. Miskien is dit die rede hoekom die gebede nie geantwoord word nie. Die boodskap kom nie reg daar bo uit nie of die boodskap is nooit die op nie because jy bid verkeerde direksies. Hoekom doen jy dit? Nee, maar moet jy so maak nie, man. Ah ah.